Nog nooit in de geschiedenis van die mensdom was die verhouding tussen mensen en dieren zo onder druk, zoals wat het nu is. Nie. En het gaat niet eenvoudig daaroor dat groengroepen omgevingsbewust is en die met bloeiende harte verdieren, een groot klompoel geld bij elkaar gekregen om veldtochten te loods, om dierenrechten te bevorderen. En wanneer een mens praat oor dierenrechte, het jy baie vinnig boeren warm onder die boorkie. Want het begin altijd als dierenwelzijn en standaarden voor die accommodatie en die hantering van dieren. En dan gaan het baie vinnig oor na veldtochten rondom dierengemak en dierengeluk. Asof ons als mensen weet wat dieren gelukkig maakt. En dan gaan het gewoonlik oor na dierenrechte en vooral die recht op leven en om nie opgeëet te word nie. Nou daar is nie nog een groep mensen op die aangezicht van hierdie planeet wat ernstiger is oor dieren as boeren nie. Ek het nog nooit boeren tegengekom wat nie een fundamentele liefde en toegeneendheid teenoor hulle dieren het nie. Niemand werkt zo veel, zo intens en zo dikwijls met dieren als boeren niet. En daarom val jullie veldtochten gewoonlijk bij een vreemd op die oor van die landbouwgemeenschap. Daar is bijvoorbeeld veldtochten tegen die inhokken of die vastmaak van dieren. Veldtochten wat op internationale vlak gevoerd wordt en bij goed gefinancierd wordt, wat daarop gefocust is om vrijheid van bewegen onder dieren te bevorderen. En dit wissel van een veldtocht soos no cages, no chains, tot veldtochten tegen zogenaamde fabrieksboerderijen of batterijboerderijen, wat vooral van toepassing is in die varkbedrijf en die zuivel- en hoenderbedrijven. Dan is daar veldtochten tegen die misbruik van die vrouwelijke lichaam, vooral in die zuivelbedrijf. Wat die argument voer, dat kunstmatige inseminatie en die verwijdering van kalvers van hulle maas na net 3 dagen, een grove vorm van mishandeling van dieren is. Maar daar is een stuk of 12 zulke veldtochten wat internationaal op die oomblik gevoer word, en wat alles daarop afgestemd is, om die mensdom te beweeg om af te zien van dierengebaseerde proteïne. Eiers, melk en rooi vlees. In die voorste loopgraaf van hierdie stryd is die wildboerdery. Die meest intense veldtocht waarin ek nog vastgeloop het in reise deur die wêreld, iets wat baie pertinent gevoer word op die platforms van die Europese Unie, en goed bevonds word, vooral vanuit die Verenigde Koninkryk, met die Britse koningin as een vlagdraer van hierdie project, is een veldtocht tegen trofeejag. En die argument wat aangevoer word, is dat net soos wat die mensdom op een beskavingspeil gekom het, waar hulle reg oor die wereld, binnen een bestek van 25 jaar, weggedoen het met slavernij, omdat het onmenselijk is. Net so, sê hulle, het die mensdom op een punt gekom waar ons vlak van beskaving spuil allerweer net nie meer toelaat dat ons dieren jag bloot omdat hulle groot en mooi horings het nie. Dat het onethisch is om dieren te jag om een trofee teen een muur te sit. En van die teenargument dat daar soveel species is wat gered is, bloot omdat hulle commerciële waarde gekry het. Ons dink aan die swartwit pens, aan Baster Gemsbokke, en dat ons selfs iets soos die renoster sou kon red van een versekere uitwissing van weerstropery, as ons toegelaat word om in een oop mark te gaan handeldryf met hulle horings. En dat ons stropery net sal kan nek inslaan as ons die mark vir die renosterhoring kon vernietig,
vir daardie soort van argumente het hulle nie regtig ore nie. Die feit is net dat as trofeejag op welke wyse ook al sou verban word of gestraf sou word met een of ander vorm van sanksie of handelsmaatreëls. Dan moet ons seker wees, dit gaan 2 of 3 jaar wees voor biltomjag dieselfde roete gaan loop. Dat dit 'n paar jaar sal wees, dan is dit nie meer kommersieel of uit 'n besigheidsoogpunt die moeite werd om het wild te boer nie. Dan sal wild se inkomste bloot aangewese wees op ekotourisme en sal wild hoogstens onder skoot kom van mense met kameras. Nou, om hierdie type van veldtogte teen te werk en om terug te druk, vat baie meer as net 'n wildboer of 'n simpatiseerder met die wildbedryf, vriende van die wildbedryf, wat 'n bietjie geïrriteerd en gefrustreerd raak met diereregte aktiviste. Nie net is hierdie groepe baie goed befonds en baie goed georganiseer nie, maar gebruik hulle ook kundiges op 'n internasionale vlak om hulle kommunikasie te dryf en gebruik hulle die sosiale media baie meer effektief as wat ons tot dusver doen. Laat ons in boeretaal vir mekaar sê, as ons hierdie stryd wil wen, dan moet ons beter soldate hê en beter toerusting om mee te beklei. Ons gaan inligting met inligting moet beklei, kommunikasie met kommunikasie moet beklei en veral die wetenskap van dit agter ons kry. Die belangrikste wapen wat ons in hierdie stryd het, is goeie data, meetbare resultate en die wetenskap. Die wetenskap moet altyd die laaste woord spreek hieroor. Want dis nie al wat die wildbedryf gaan red nie. Dis ook belangrik dat ons vir mekaar baie reguit sê op 'n punt soos 2021, dat dit nie net meer trofeejag, biltongjag en 'n bietjie ekotourisme is wat die wildbedryf gaan vorentoe vat nie. En my vorentoe vat bedoel ek baie spesifiek die instandhouding van die winsgewendheid van hierdie bedryf en die volhoubaarheid van hierdie bedryf. Die twee het alles met mekaar te maak. Dis belangrik dat ons gaan kyk hoe ons die winsgewendheid ook versterk. Watter ander bronne kan winsgewendheid versterk? Of het nou is nuwe maniere om te dink oor die verhandeling van die vleis wat uit hierdie bedryf uitkom, en daar is baie internasionale getuie wat eintlik die verhandeling van vleis bevoordeel. Waar sou 'n mens gesonder vleis kon kry? Beter organies verboude vleis. Vleis wat gewaarborg is dat daar geen antibiotika of welke ander produksiemiddele ingespuit is nie. Waar gaan ons 'n beter voorbeeld kry van die volhoubare benutting van 'n natuurlike hulpbron wanneer dit kom by voedsel en vesel, terme van die vel? Maar dan moet ons dit op so 'n manier kommunikeer en ons moet dit aggressief doen. Al word ek 100 jaar oud, sal ek nie die dag vergeet, hier rondom 2011-2012, toe die wolbedryf diep in die moeilikheid was, nie bloot omdat die Chinese nie by die veilinge opgedaag het in die Oos-Kaap nie. En skielik het ons ontdek dat ons in die wolbedryf ons mark so vereng het, dat as die Chinese nie opdaag nie, niemand anders ons wol meer wil koop nie. En ons rond geskarrel het en van konsultante in die VSA en die Verenigde Koninkryk gebruik gemaak het om raad te gee hoe verkoop 'n mens wol in die moderne tyd as die wolfabrieke in China dit nie wil hê nie. En 'n Amerikaanse kommunikasiekundige het so as 'n kantopmerking net voor ons loop vir ons gesê: "Why don't you appoint 2 teenagers with tablets and smartphones and just get the hell out of their way from there." Dit is belangrik dat ons die boodskap van die wildbedryf op 'n nuwe manier verpak
En dan teken ons nie net ou tannies in woonstelle in Londen met bloeiende harte vir diertjies nie. Dan teken ons een nieuwe geslag van jong professionele mense wat algaande meer en meer die drom slaan vir die pas waarteen die samenleving beweeg. Dis belangrik dat ons nie net die boodskap nie, maar ook die ontvanger van die boodskap verjong in hierdie proces. Ja, die meeste geld kom van ouer mense wat ver verwyderd is van die realiteit van privaat natuurbewaring en wat baie min verstaan van hoe species oorleef op 'n planeet waar daar al naby aan 8 biljoen mense is en dat die plek daarvoor minder en minder word en dat het meer en meer vat van 'n grondeienaar en 'n boer om biodiversiteit in sy volle omvang in stand te hou. En dit raak moeiliker en moeiliker om die wetenskap daarachter te verduidelik vir mense wie se toegang daartoe beperk is tot TV-skerms en Google. Om het reg te kry, moet ons die stem agter daardie skerms word. En moet ons seker maak dat op 'n Google soek ons boodskap bo-op lê. Dit beteken ook dat ons eenstemmigheid moet hê. Eenheid van doel, eenheid van strewe en eenheid van gedagte oor waarheen ons die wildbedryf vat. Hoekom is dit belangrik om dit met mekaar te bespreek? Allereers, omdat elke ander veeboer in die wêreld se oë groot is oor wat in die wildbedryf gebeur. As ek sê dat die wildbedryf in die voorste loopgraaf lê, dan beteken dit as iets soos trofeejag moet val onder die argumente van diereregte, beskawingspeil en dies meer. Moet om mens seker wees dat elke ander veebedryf volgende onder druk gaan kom. Die wildbedryf is bloot die eerste domino. En as hy val, val dit dwars deur. Maak nie saak hoe lank dit vat nie. Ons moet keer dat die eerste ene val. En dit begin by julle. Dit is een van die belangrikste redes waarom SAAI met WRSA in 'n vennootskap ooreenkoms getree het. Het gaan nie net vir ons oor die lede wat ons deel nie. Natuurlik dit ook ja. Dit gaan nie net vir ons oor die waardes en die benadering wat dieselfde is nie, natuurlik dit ook, ja. Gaan vir ons oor die Bobbejaan wat agter die wild staan. Gaan vir ons daaroor dat ons die toekoms moet begin bestuur, nog voor hy werklikheid geword het. Gaan vir ons oor 'n baie groter strategie. Seker te maak dat die belange van families op plase gedien word. En dat soos wat familieboerdery die ruggraat is van die wildbedryf, dit ook tot dusver die ruggraat is van die res van die landboubedryf. En om families op hulle plase te hou, moet ons hulle winsgewendheid en volhoubaarheid verseker. Ons het vroeg al 'n besluit geneem. Ons wil nie die wildboere alleen in daai voorste loopgraaf laat lê nie. Ons is bereid om saam met julle daar te lê. Ons gaan nooit vir julle as wildboere wil voorskryf wat julle beleid en julle strategie moet wees nie. Want julle is die mense met die vakkundige kennis daaroor en met die meeste ervaring daaroor. Julle het die grootste pool van vaardigheid om hierdie stryd te wen. Maar ons kan in die proses julle arms hoog hou. Ons kan kapasiteit bydra. Ons kan saam gesels oor waarheen hierdie strategie gebuig moet word. En ons het goeie toegang, nie net tot ons plaaslike netwerke nie, maar daar is op hierdie stadium geen landboustruktuur in Suid-Afrika wat beter netwerke het in die buiteland as wat ons in SAAI het nie. En ons glo dat ons op daardie vlak 'n bydrae kan lewer.
Ons is nie nog 'n landbouunie, soos AgriSA of TLI of Afasa nie. Ons is 'n landbounetwerk. En by netwerking bedoel ons dat ons eintlik maar 'n klein struktuurtjie is, 'n baie klein sekretariaat. Ons krag lê nie in die grootte van ons kantoor nie, maar in die omvang van ons netwerk vennootskappe, soos die een met WRSA. En ons het soortgelyke vennootskappe met die National Employers Association of South Africa, met Agri All Africa, met AfriForum en met 'n sweterjoel ander instellings op opleidingsgebied met Academia, Bokaro College en Soltec. En op politieke gebied of politieke analises die Instituut vir Rasseverhoudinge. Ons glo dat in 'n postmoderne era dit nie saak maak hoe sterk jy as 'n individuele organisasie is nie, maar hoe sterk die span is waarin jy speel. En dat 'n span van organisasies altyd 'n voordeel het bo enkele organisasie. Wêreldwyd praat hulle van hierdie soort van strukture as 'n oop ekonomie struktuur. En in 'n postmoderne era is dit juist hierdie oop ekonomie strukture wat wys op multilaterale forums, of nou die Europese Unie of die Verenigde Nasies en sy agentskappe is, dat daar 'n groter impak en 'n meer langdurige impak is wat gemaak kan word uit so 'n span van organisasies as wat jy uit een organisasie kan doen. Dis vir ons 'n groot eer en 'n voorreg om WRSA ons vennoot te kan doen. En as ons met mekaar ooreenkom dat waar julle strategie ons ook al heen vat, ons saam met julle sal loop, kom ons kom ook ooreen dat waar ons in terme van ons internasionale en ons nasionale netwerke ook elders in Afrika in, dat ons graag julle ondersteuning wil hê daarvoor. En daarvoor het ons net nodig om saam te stem oor twee goed. Die een is dat ons streef na 'n toekoms waar die familieboer die ruggraat van landbouproduksie sal bly. Ons is bitter ernstig om families op hulle plase te hou en om nie te verkorporatiseer nie. En ek glo dat die wildbedryf dit sal verstaan. Want 'n goeie 97% van wildplase in ons land behoort aan familieboere. En die besigheid daarop is 'n familiebesigheid. En tweedens, dat moderne tegnologie en veral digitale tegnologie, die nuwe manier hoe ons met mekaar kommunikeer, of dit nou sosiale media of die internet is, en of dit data-gedrewe kommunikasie strategieë is, en of dit gaan oor die feit dat so min mense vandag nie die vaardigheid het om 'n slimfoon te hanteer nie. Dat nuwe tegnologie ons wêreld op sy kop keer en dit is belangrik vir ons om te oorleef dat ons op die snypunt van daardie tegnologie bly. Ek is bitter jammer dat ek nie vandag in persoon saam met julle kan kuier nie. Ek sou wat wou gee om dit te doen. Maar genadiglik het ons hierdie tegnologie en is dit juist die digitale tegnologie wat vir my die geleentheid gee om 'n stem te wees vir elke ander boer wat nie vandag hier is nie. En vir sover ek die mandaat het om namens familieboere te praat, goeie 8000 van hulle wat lede is van SAAI vandag, en ook namens boere elders in die wêreld kan praat, wil ek tog vir julle sê in die wildbedryf, dat is vir ons belangrik dat julle daai loopgraaf hou. Dis vir ons belangrik dat julle hierdie stryd nie net wen nie, maar dat julle vorentoe gaan daarmee. Daar is nie 'n groter professie in die wêreld as landbou nie. Daar is nie 'n groter groep van eienaars in die wêreld as mense wat vee besit nie. Trouwens, privaat eienaarskap het eers gebeur in die geskiedenis van die mensdom toe vee gedomestikeer is. En julle as eienaars van wildplase en van wild het nie toevallig 'n stuk natuur op julle plase nie. En is nie bloot net die rentmeesters van wild wat op julle plase voorkom nie. Julle is die eienaars daarvan. Julle boer met wild. En dit plaas die Suid-Afrikaanse en die Namibiese en tot 'n meer beperkte mate 'n paar Botswana en Zambiese wildboere in 'n liga wat nie elders in die wêreld bestaan in die omvang en in die diepte
as wat het hier bestaan nie. En daarom is die voortse loopgraaf vir ons so belangrijk. En kan jy die versekering hê, dat hoe hier die strijd ook al ontvou, elke wildboer ons asaai, skouer teen skouer, saam met jou in die strijd sal sien. Baie sterkte daarvoor.